'N Kersnaggebed. C. Louis Laipold. Bedaar, o Heer, die hartstog wat tot haat teen broer en buur wil opreis as ek vind 'n vriend nie meer tot vriendewerk gesind, 'n maat van ouds nie meer my troue maat. Skenk my die krag om wat ook wissel en kwyn die jare deur as mens getrou te bly en sonder trots en sonder huichelary my plig te doen voordat my dag verkwyn. Leen my die kennis wat my spoor tot klim uit bo die krans van onwetendheid, sodat u skepsel tot u diens gewyd die lig kan raak sien waar die waarheid glim. Nie om verwaand te spog met wat ek win, noch om verwend my kennis voor te stel as iets alwetend, maar op u bevel en om wat u gegee het te ontgin. Die las van jare, ouderdomsverdriet, die kers wat uitbrand tot die blakerblik, skenk my geduld om dit te dra, verkwik deur wat die tyd wat voorlê nog kan bied. Vir daaglikse arbeid gun my hoop en lus, die oes is geil en al te kort die tyd. Besiel my met u goedertierendheid, om voort te werk totdat u dood my sus. Ek smeek u, Heer, om hulp dat ek behou die wonderskap my toebedeel as kind, dat ek in wat ek op u wêreld vind, weerkaatsing van u goddelik skoon aanskou.